Sometimes as ek in hy space in waar ek voel, joh, dinge loop maar nie vir my reg nie. Ek bly negatief. Maar brother, ek het nuus vir jou. Staan vas. Adobe Beats. Soms voel jy dinge is te veel, jy kan nie weer nie, jy wil opgee. Brother, dink aan die wat vir jou lief het en wat vir jou omgee. Wat jy nou deurmaak is tydelik, al lyk dit nie so nie. As God sien is permanent, kom kyk as jy nie glo nie. As jy sien jy kry nie werk nie, niks loop reg, gee jy probleme oor aan ons koning Jesus en bid hard van ons koning hoor. Stel hom eers in wat jy beplan en wat jy wil bekom. Werk hard, bid elke dag, brother, vertrou en glo in hom. Om te struggle is nie verlang nie, is net 'n kwessie van tyd. Ons het die pas, ons sit dit stap vir stap en laat ons kyk. Waar kom ons uit? Ek garandeer jou sukses is die sluit. Brother, die tong is die oorsaak van die lewe en dood. Wat jy spreek bepaal jou toekoms en jou botter en brood. Dis vir die seuns van God. Vat die woord en word groot. Jy sal nie spyt as die mense sonder die woord as jy leef. As jy die woord ken, dan sal jy definitief kan beweeg. So staan vas. Want daar is 'n blessing op pad. Is nie verlang. Die seuns van God dan is ons slaaf van die las. So staan vas. En hou aan bid elke dag. Van gebed verander sake, dit belig in die nag. So staan vas. Want daar is 'n blessing op pad. Is nie verlang. Die seuns van God dan is ons slaaf van die las. So staan vas. En hou aan bid elke dag. Van gebed verander sake, dit belig in die nag. Omstandighede is oral, moenie dink is by jou nie. Hoekom dan ek, hoekom met my, hoekom dan nie met jou nie? Staan vas in jou boots, moet nie, jy moet ook verloor nie. Soms dan gee ons te vroeg op, dan is die victory net nie. Omstandighede is oral, moenie dink is by jou nie. Hoekom dan ek, hoekom met my, hoekom dan nie met jou nie? Staan vas in jou boots, moet nie, jy moet ook verloor nie. Soms dan gee ons te vroeg op, dan is die victory net nie. Wees bly vir die bietjie wat jy het, das anders wat jy het nie. Van môre dan het jy niks, dan het hy anders wat jy nie het nie. Waardeer ook elke bietjie van ons weet nie vir hoe lank jy sal die materieel dinge las nie. Van ons doen dit sonder passie. Om te lewe sonder God was nooit ooit 'n blote opsie nie. Van hy was nog altyd die woord van lewe en dood. Om op te gee is 'n opsie, maar die kind van God, ek oorweeg het. Ek soek dit bietjie vir bietjie en dit maak nie saak hoe dit kom nie. Ek is gereed vir 'n battle, want ek weet ek is nie alleen nie. My battles fight ek met Jesus, want ek weet ek gaan nie opgee nie. Bly wat sê hier beteken ook niks, ek wys hulle net die teenoorgestelde. Ek is die weg, die waarheid, die lewe en nie die dood. Onthou net mense lyk oordeel, maar vergeet dat hulle is nie beter. Doen net jou ding, vergeet jou pas, die wêreld is nie verseker. Daar is 'n doel vir jou pyn, God het 'n rede vir jou struggle. Moet nie opgee nie, brother, kom uit en live out the hustle. So staan vas. Want daar is 'n blessing op pad, is nie verlang. Die seuns van God dan is ons slaaf van die las. So staan vas. En hou aan bid elke dag. Van gebed verander sake, dit bring lig in die nag. So staan vas. Want daar is 'n blessing op pad, is nie verlang. Die seuns van God dan is ons slaaf van die las. So staan vas. En hou aan bid elke dag. Van gebed verander sake, dit bring lig in die nag. So staan vas. Want daar is 'n blessing op pad, is nie verlang. Die seuns van God dan is ons slaaf van die las. So staan vas. En hou aan bid elke dag. Van gebed verander sake, dit bring lig in die nag. So staan vas. Want daar is 'n blessing op pad, is nie verlang. Die seuns van God dan is ons slaaf van die las. So staan vas. En hou aan bid elke dag. Van gebed verander sake, dit bring lig in die nag. Gebed verander definitief sake. So as jy daar buite is en jy voel niks loop reg nie, brother, staan vas. Staan vas. Skiet bos.